Olifante gaffel en stroop die kumatartbome in die droogseisoen. Hulle kou die sachte stam om die water en minerale daarin te benut, voor hulle dit uitspoeg. Daar is selfs competitie vir die oorblijvende gras, wanneer stroopende termiete in die helder sonskyn kos soek. Hulle sny en sleep plantmateriaal af na hulle neste toe, wat tot 6 meter diep ondergronds lê. Die nes huisvest die teelkoningin en duisende wit nimfe. Termiete is die skoonmakers van die wildernis, en hulle dra massieve hoeveelhede plantafval ondergronds, terwyl hulle terselfde tyd die aarde bemes en sade plant. Een fontein in die ver afgeleide Chitake gebied lok dorstige buffelkuddes. Hulle trek saam vir water, maar moet voorzichtig wees, want hierdie gebied is bekend vir sy leeuws. Maar dis nie roofdiere waar oor hierdie magnifieke elandbul gaande is nie. Hy gaffel die grond om sy dominantie tentoon te stel en laat sy reuk daarachter met 'n kroon van grond op sy kop, wat die dames toch seker nie sal kan weerstaan nie. Maar nou, meer praktiese sake. Telk nie ewe imponerend nie, probeer hierdie afhoring kudu toch ook op sy eie grond gaffel dominante gedrag tentoon te stel. En dan sluit die impala ram aan by die parade. Uiteindelik is dit die dors wat hier oor die spoggende manne seevier. Al drie hierdie bokke word van naby dopgehou deur die rooibek renostervoels, wat naby verwant is aan die spreeuws. Die voels floreer hier, ver van die landerye en die insekdoders wat hulle getalle verminder het. Hier kan hulle veilig vreet aan die parasiete wat die diere so pla, wanneer hulle na die fontein toe kom om te drink, en hulle lewer 'n nuttige diens. Renostervoels boer maar altyd na by buffels, vir al die ouwe diere, wat nooit ver van die water afwy nie. Maak die saak hoe min dit raak nie. Hierdie diere, en by uitstek die bulle, verlaat die groter kuddes om na by die water in hulle aftreejare te bly. Hier eet hulle die sagter gras en rol in die modder net wanneer hulle wil. Vandaar die bynaam Dagga of Moddermanne. Die renostervoels verjaar onder hulle, juis omdat hulle gewoonlik met bosluise oortrek is. Daarby is hulle 'n gratis vroeë alarmstelsel, wanneer hulle opvlieg en die buffels van nabye gevaar waarsku. Terug by die rivier is die bulle weer toenig. Hulle stoei, speels met mekaar en geniet die water. Al die swaar kry is so te sê vergete, want die lente is stadig weer op pad. En sommer gauw sal alles weer wees soos dit was. Die voels maak hulle reg vir die paar in broeityd.
of hulle oefen hulle visvangvaardighede. En die olifante sal weer in hulle element wees. Soos wat die nacht nader kruip oor die Zambesi vallei, lui die echo van die Afrika bosklanke oor Manapools, net soos wat hulle dit van oertijd af doen. Die son sak en glip achter die Zambesi escarpement en wys 'n tydlose beeld van een van Afrika se laaste wildernisse.